Dit is weer lekker om saam met jou te kuier rondom die woord. Ons gaan uit Psalm 145 vers 14 'n kort gedeelte lees. Die Here help almal wat geval het en wat swaar kry, tel hy op. Weet jy, dis duidelik dat die Here hier van sy kinders praat. Die Amplified sê, "The Lord upholds all those of his own who falls and raises up those who are bowed down." Is dit nie wonderlik nie? Hy red mense van die ashoop af en hy tel mense op uit moedeloosheid. En weet jy, dis duidelik wat God vir sy kinders voel in hierdie gedeelte en wat God vir sy kinders doen. So dikwels word ons Hemelvader voorgestel as hard en ongenaakbaar teenoor die mens. Die duiwel sê dit baie vir jou, as niks verder van die wêreld as dit nie. Hy gee intens vir jou om. Hy stel intens in jou belang. Wat sê die woord? Hy tel selfs ons hare. Is dit nie wonderlik om te weet dat ons vir hom belangrik is nie? Dawid, wat die Here goed geken het, pen hierdie woorde ook neer. Die Here help almal wat geval het en wat swaar kry, tel hy op. So intens gee God vir die mens om dat hy gesterf het om die mens uit die greep van sonde en elende los te koop. Daarom, as jy geval het, of as jy swaar kry, kan jy maar na hom roep. Hy gaan antwoord en hy gaan jou help. Hoor wat sê Dawid in Psalm 40 vers 2. Ek het met hunkering op die Here gewag. Hy het afgebuig en my geroep gehoor, my opgetel uit die afgrond van die dood. Dawid het geroep, toe was God by hom. Jy kan maar roep, hy stel belang in jou. Hy wil jou dra, hy wil by jou wees. Hy wil jou sterk maak in die stryd en vergewe as jy 'n fout maak. Kom, ek bid vir jou. Vader, wat 'n wonderlike voorreg dat U so vir ons as mens omgee. Dat U ons van die ashoop af optel, dat U ons genees, dat U ons sonde vergewe. Hier is ons dan nou, Here. Ons wy ons aan U toe om net vir U te lewe. Ons eer U, o God van die hemel. Amen. Onthou nou, sy oog is op jou en hy wil jou dra. God seën jou.